Goeiedag en baie welkom hierso by die oordeenkings. Ons gaan vandag verder met Johannes 15 en Jesus is al heel week besig om ons te leer oor liefde. En hy gaan vandag verder, Johannes 15 vanaf vers 13. As jy regtig jou liefde wil toets, toets dit hieraan. Liefde beteken om bereid te wees om doodgemaak te word ter wille van jou vriende, net omdat hulle jou vriende is. Nou ek denk hier is 'n verskriklike ding wat die Here sê vir ons hierso dat wat is jy bereid om op te offer vir dit wat jy lief is vir? Nou, vandag, daar waar jy is, ek denk as jy regtig wil toets, hoe lyk jou liefde vir iets, gaan kyk na wat is jy bereid om op te offer. Ek denk, ons is so lief vir soveel dinge in ons leven, dat dis vir ons maklik om sekere dinge op te offer. Maar as het kom by mense, as het kom by jou verhouding met God, toets jy jouself daarin deur te kyk na wat sal jy opoffer vir dit? Wat sal jy opoffer vir die Here? Wat sal jy opoffer vir die mense om jou? In dit lê die toets. In dit gaan jy sien hoe, of het regtig iets beteken die binnenkant of nie. En ek denk, ons moet onsself gereeld evalueer. Ek denk, ons moet onsself gereeld toets na hoe ernstig is ons oor hierdie. Want is makkelijk om het net te sê. Het is makkelijk om net oor het te praat. Maar toets ons onsself. Evalueer ons onsself. Kom ons bid nou saam oor hierdie. Here, so baie dankie dat u vir ons vandag kom leer, dat ons nou en dan in een spieël moet kyk na onsself, en onsself net die vraag moet vraag, Here, wat is ons bereid om op te offer? Here, is hierdie ding regtig vir ons? Is hierdie ding reëel? Maar Here, my gebed is vir elkeen wat nou luister, Here, dat hierdie ding vir ons sal laat besef, Here, dat ons onsself moet toets, dat ons moet reëel raak oor hierdie goeders, dat het nie net lekke dinge is om oor te praat nie, maar Here, dat hierdie vir ons ernstig is, dat ons wel bereid wees om enigiets op te offer vir u en die koninkryk. Here, ek weet, is nie altyd maklik nie, en ek weet, het gaan ook moeilik wees. Maar Here, u is daar vir ons, en u is ernstig oor ons, dat u eie lewe vir ons gegee het. Daarom bid ons dit vandag, en sê vir u dankie, in Jesus naam. Amen. Baie dankie, lekker dag verder vir jou, goed gaan. Vandagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.